2026 is op hande. My padwysers vir 2026 in 'n neutedop. Heel eerste in 2026 weet ek, die Here is my herder. Hy is die eregas en die gasheer in elke gesprek, elke situasie, elke kuier, elke motorrit, elke sportbyeenkoms. Die Here is my herder. In 2026 kom ek niks kort van dit wat regtig in die lewe saak maak nie. Tweede padwyser, in 2026 glo ek alle mense is kosbaar. Almal met wie ek in 2026 te doen gaan hê, verdien by voorbaat respek, tyd en agting. Ek gaan nie neerkyk, neersien en afpraat op enigiemand in 2026 nie. Derde padwyser, in 2026 doen ek goed aan ander mense sonder om enigiets terug te verwag. Ek betaal meer in elke verhouding waarby ek betrokke is, as wat ek daaruit onttrek. Ek gaan mense dien, ek gaan mense se lewe seën deur in hulle lewens betrokke te wees. Volgende padwyser. In 2026 is ek 'n voltydse student van God se woord. Die Bybel gaan nie net op my rak wees nie, maar in my hart, in my kop en in my gedagtes. Ek gaan die woord oordink, dit leef en dit doen. Die voorlaaste padwyser. In 2026 weet ek God se skepping is kosbaar. Ek gaan moeite doen om die skepping op te pas, om rommelstrooiing te keer, om te keer dat God se skepping vernietig word. Ek gaan die skepping soos wat God van my vra met respek behandel. En heel laaste, in 2026 leef ek met verwondering, vreugde en kinderlike geloof. Soos 'n kindjie gaan ek opkyk na God, opkyk na ander mense en opkyk na die lewe. Ek durf die lewe met hierdie kompaswysers in die Here se naam aan. Mag jy dit ook doen.